So as er enige volunteers is, ek het die manne gedag, ek het die manne gedag. McNeil! Ja, McNeil! Ja, wie is het? Jy ken lasagne. Jy weet hoe brood. Ja, jy weet hoe lyk dit. Ja, speel vir ons lemon meringue. Ja. I. Yes. M. Okay, O. okay. Dunkin' Donuts and I do not give a fuck, bruh. In this industry, you gotta have some brain, otherwise you go insane. Whoa, I done seen it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same, same. Whoa, whoa. My But keep pushing, keep motivated. Whoa, Stay hard. no, bro, told me don't. Goeienaand almal. En nommer 1 agter. Agter. 100. Alright. So baie van julle ken vir ons. Maar ek obviously mense wat nie vir ons ken nie. So my naam is Duncan Plaatjies. Maar soos baie van my ken, gaan ek met die naam Duncan Donuts. So gaan ons op 'n goeie vriend. Goeienaand mense, hulle ken ons ook van my nie, Kruiger, Louis Perentena. Op social word ek geken as King Louis. Ons is vanaand hier vir julle. Hulle ietsie, dankie vir die hele wat het er aan? Alright, so ons is eintlik gesit vandag hier met 'n spesifieke doel of rede. Maar soos julle wat ons ken, hè, julle weet mos hoe lyk mense dat speel. Né? Julle weet dit mos nou. Nee, ja, nee, ja. So ons gaan vandag vir iemand op die stage laat speel. So as er enige volunteers is, ek het die manne gedag, ek het die manne gedag. McNeil! Ja, McNeil! ja, wie is het? Ja, maar nou, hey, hulle moet sien hoe lyk dit behind the scenes. Dat is nou agter die camera, hier voor die video. Ons gaan dit post. Ja, maar hulle moet sien hoe gebeur dit. Alright, is julle reg? Is julle reg? Goeienaand sê, ons is vandag hier voor. Ons is vandag hier voor. Ons het, we have tonight here for. Ons het vandag vir McNeil. Oké McNeil, sê julle mense maar waar is hy? Ja. Ja. Hoe lank doen jy nou al wat jy doen al? Alright, hy is nou hier. Sy weet nou, hè. Seker, seker. Hier is baie mense wat weet hoe voel dit om op die stage te wees nie. Verduidelik gou vir hulle, hoe voel hy? Hoe voel dit? Woord vir woord, vir die wat dan nooit geweet het nie, amper so hulle is ook nou hier. 1, 0, 0, 0, nervous. Wat? 1000 nervous. Oh, verstaan jy? Waar vandaan die passie gekom van die wat sy intrap en die inspirasie? Waar vandaan die inspirasie gekom vandag hier? Ek het nooit geweet ek hou van praat nie. Maar toe ek begin praat, toe sien ek ek like die besigheid, ek hou van praat. So nou hou ek nie op met praat. So as jy nie met my nou gaan stop nie, dan gaan ek aanhou praat. Nee, ek gaan weer stop. Ek gaan weer stop. Dankie. Voor jy verlaat, gaan ons by die welbekende vraag kom. Ek wil net, ek moet vir jou self regtrek as jy die watch. Okay. Jy ken lasagne. Sy weet hoe brood. Ja. Sy weet hoe lyk dit. Ja. Speel vir ons lemon meringue. Ja. I. Yes. M. Okay. O. Okay. N. Okay. Wat dan? Wat sit daar voor jou? Waarom? As jy 'n streepie nie, hy verluister maar. Okay. Ah! Okay, dankie. Dankie. Alright, so. Ek gaan sê ek kom maar lekker aan die kant. Ek kom maar lekker aan die kant. Dankie, Rebekkie. Ek moes jou terugkry, maar nou ja. Die eintlike rede hoekom ons vandag gevra om 'n motiverende boodskap oor te dra vir julle. Né? Nou heel week sit ons al en dink, maar nou hoe motiveer jy 'n jong kind, soos wat? Watter woorde kan jy gebruik om vir hulle te sê? Né? Maar vandag sien ek 'n hele paar ouerige mense hier so. Het behoort nie te moeilik te gaan nie. So jy gaan begin, ons gaan vir mekaar feed. Jy gaan begin, ek gaan 'n stukkie sê, gaan ek 'n stukkie sê. Het gaan nie lank wees nie. Né? Alright, so baie mense ken vir ons van ons video's af. Hulle het al amper seker, ja, van hulle het al ons video's gesien. Maar dit was nie altyd so nie. Daar was tye wat ek video's upload het. Ek kry al 5 views en ek ken vier van die mense wat die video's kyk. En dan was dit tye wat ek video's gepost het en dan gebeur niks. So die boodskap wat ek vir julle wil los, wat ons gaan vanaand oordra, is droom groot. En ek dink jy kan verder gaan. Ja, mense, wat ons wil sê net basically is droom groot, man. Moenie jou drome te laag sit nie. Ek maak, sorry. Ek maak 'n voorbeeld. As jy vir jou 'n doel uitsit, ek vat vir mans mense as 'n voorbeeld. Sy jou doel is om 'n 100 push-ups te doen. Sy gaan heeltyd oefen tot om by 100 uit te kom. Sodra sy by 100 kom, sy gaan gemaklik gaan. Sy gaan voel soos, "Oh, ek het my doel bereik. Ek het 'n 100 push-ups." Sy gaan so nou. Sy gaan voel soos, "Oh." As jy dus ja sê 5000 push-ups, sy gaan altyd driven bly. Sy gaan altyd meer wil hê, sy gaan nie op wil gee nie. Maar as jy nou net sê 100, jy kom by 100, gaan voel ek is nie, ek kan dit nie. Alright, wat ek wil by eers by hy is vanaand 'n modeling show. Ek wil dit nie die mood so gebring het nie, want ons was nou lekker happy gewees voordat ons die video hier gekom het. Maar ek dink ons almal het 'n motivation nodig. Maak nie saak wat nie. Maar wat ek kan eers by dit is, vanaand is 'n modeling show. Ek wil hê julle wat kinders is, dink 'n bietjie verder as net dit, die skool. Dis 'n goeie inisiatief wat die skool doen, maar ek wil hê julle moet julle self sien as eendag kan sy meneer Suid-Afrika word of sy kan maar juffrou Suid-Afrika word. Ek wil hê dit is 'n tipe mindset wat julle moet invat. Van daar's grotere dinge. Ek wil hê julle moet besef as grotere dinge en as grotere plek as Caledon. Baie mense van ons mense gaan dood hier in Caledon. Hulle was gebore, hulle kry 'n werk, hulle kry 'n vrou, hulle trou, gaan hulle dood. As niks verkeerd daarmee nie. Hy wil hulle sê as iets groter as hy. Né? As julle met my. Right? Dan ek kan afsluit ons. Dan wil ek ook vir julle sê, nee, baie mense is geneig om te dink failure en pyn is 'n slegte ding. Mense sal altyd sê ek het pyn, dan kry hulle sê ja, jammer. Maar failure, as dit soos lewe is altyd teen my, kom hulle altyd pik op my. Failure, mistakes en stres, dis wat julle moet embrace, dis wat julle gaan maak. Op die einde van die dag gaan die stres en die pyn vir jou deurdra en vir jou drive. Daai is die enigste ding wat vir jou binne gaan soos gaan druk en vir jou gaan sê ek moet meer doen, ek doen te min. En anders dan sy kan nie bou sonder dat die al die suksesvolle mense daar buite is stresvol, hulle het pyn. Miljonêers daar buite, hulle almal het stres. Niemand is hulle is nie gelukkig nie, hulle lewe nie happy lewe nie. So ek wil vir julle sê embrace stress, embrace failure en dan embrace al die slegte dinge, want dis wat vir julle gaan maak op die einde van die dag. As ek Alright, voor ons gaan wil ek net sê dankie dat julle ons genooi het en 'n groot shout-out vir Mickey en Betrowe, hulle doen regtig 'n uitstekende werk. Dan ook vir die judges almal wat vanaand betrokke is by die show. En ek voel julle kan julle self baie welkom aan 'n klap. Dankie julle. Dankie julle, maak lawaai vir die manne, man. In this industry, you gotta have some brain, otherwise you go insane. Whoa, I done seen it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same, whoa. My Keep pushing, keep motivated, Whoa, stay hard. No, bro told me don't.